Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons week se les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 5. Die lied van die Here in 'n vreemde land. Ons geheue teksvers vind ons in Psalm 137 vers 8. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Dis Psalm 137 vers 4. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om weer hierdie lesie saam te kan bespreek. Heer, mag U ons asseblief seën met U Gees wat ons verstand en ons oë aanraak, dat ons kan verstaan wat U vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam ons inskakel vandag vir vandag se les. Ons is vandag by maandag 29 Januarie op die randjie van die graf. Hulle vra ons om kyk na Psalm 41 vers 1 tot 5, Psalm 88 vers 2 tot 13, Psalm 102 vers 4 tot 6, vers 12, vers 24 en 25. Dan vra dit: watter ervarings word in hierdie teksverse beskryf? Op watter maniere kan jy aanklank vind by die dinge wat hier gesê word? Nou kom ons kyk. Psalm 41 vers 1 tot 5. Vir die musiekleier, Psalm van Dawid. Welgelukzalig is hy wat ag gee op die arme. Die Here sal hom red in die dag van onheil. Die Here sal hom bewaar en hom in die lewe hou. Hy sal gelukkig gemaak word op die aarde. Ja, u kan hom nie oorgee aan die begeerte van sy vyande nie. Die Here sal hom ondersteun op die siekbed. Sy hele slaapplek verander u as hy krank is. Ek het gesê, o Here, wees my genadig, genees my, want ek het teen u gesondig. Psalm 88 vers 2 tot 13. Ek lees van vers 2 af. Here God van my heil, bedags roep ek, in die nag sit dit voor u. Laat my gebed voor u aangesig kom, luig u oor tot my smeking, want my siel is sat van teespoede, en my lewe raak aan die doderyk. Ek word gereken by die wat in die kuil neerdal. Ek het geword soos 'n man sonder krag, vrygelaat onder die dooies, soos die wat verslaan is, wat in die graf lê, aan wie u nie meer dink nie, en wat afgesny is van u hand. U het my gesit in die kuil diep daaronder, in duisternisse, in dieptes. U grimmigheid rus op my, en u druk my neer met al u golwe, Sela. U het my bekendes ver van my verwyder, my iets afskuweliks gemaak vir hulle. Ek is ingesluit en kan nie uitkom nie. My oog vergaan van elende. Here, ek roep u aan die hele dag deur. Ek brei my hande uit na u. Kan u aan die dooies 'n wonder doen? Of kan skimme opstaan? Kan hulle u loof, Sela? Kan u goedertierenheid vertel word in die graf, u trou in die plek van vertering? Kan u wondermag in die duisternis bekend gemaak word, en geregtigheid in die land van vergetelheid? En dan Psalm 102, want my dae verdwyn soos rook, en my gebeente gloei soos 'n vuurherd, platgeslaan soos die plante, en verdor is my hart, want ek vergeet om my brood te eet. Vanweë my harde gesig, kleem my gebeente aan my vlees. My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het, en ek, soos die plante, verdor ek. Hy het my krag op die weg swak gemaak, my dae verkort. My God, sê ek, neem my nie weg in die helfte van my dae nie. U jare is van geslag tot geslag. Hierdie psalms is duidelik, dat God se kinders nie van hierdie wêreldse lyding kwyt geskeld is nie. En hier beskryf die psalmdigter vreeslike lyding wat hy deurgaan. Hy sê hy het alle eetlus verloor. Hy vat al aan die doodryk. Hy is net vel en been van al die pyn. Die psalmdigter aanvaar ook dat het as gevolg van Israel se ongehoorsaamheid is. Soos het ons lees in Psalm 41 vers 4 en 5. Die Here sal hom ondersteun op die siekbed. Sy hele slaapplek verander u as hy krank is. Ek het gesê, o Here, wees my genadig, genees my, want ek het teen u gesondig. Psalm 88, Psalm 102.
wys vir ons, dat die onskuldiges soms wel ly, onskuldiglik. Maar hierdie aanklagte teen God is 'n geloofsgebaar, want daar word steeds na God geroep vir verlossing, vir genesing, dat hy die enigste een is wat kan help. Ten spyte van die gevoel dat die Here hom swaar beproef het, klou die psalmdigter aan God vas. Hoewel hy ly, maak hy nie God se liefde as onsin af nie, met die wete dat God sy enigste verlossing is. Maar gaan lees 'n bietjie Psalm 88 heeltemal deur. En lees dit in die lig van Jesus wat op die kruis hang en die lyding wat hy daar deurgegaan het. En onthou, hy het dit deurgegaan vir ons. En dink aan Golgotha wat Jesus daar van wie ons sonde aan die kruis moes deurmaak. Deur Christus het God erger as enige mens gely. Hoe help hierdie feit 'n mens om te midde van beproewings en lyding sterk in die geloof te staan? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons 'n kykie kan hê in Psalm 88 van dit wat Jesus deurgegaan het op die kruis. En Here, die besef dat hy dit deurgegaan het vir 'n sondaar soos ek, spreek van u liefde, u geduld, u lankmoedigheid vir 'n sondaar soos ek. O Here, help my asseblief dat ek totaal sal oorgee aan u wil in my lewe. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.